Ek lees die volgende baie interessante woorde van 'n bekende skrywer, Ed Gangor. Hy sê vir jou en hy sê vir my, "As apprentices of Jesus Christ, we must consciously refuse to panic about differences. In fact, we should celebrate them. God designed us to be different." En dit is my so 'n mooi manier wat hy hierdie skryf. Mense verskil. Ek en jy verskil. Elke een in die gesin verskil. Elkeen in jou vriendekring is anders. Dink aan persoonlikhede, dink aan talente, dink aan gawes, dink aan hoe jy lyk. Dit is hoe God dit beplan het. Dis hoe hy dit design het. En daarom moet ek en jy leer om differences, ons verskille te celebrate. Maar waarmee is ons so verskriklik goed? Ek vergelyk myself die heeltyd met iemand anders. Jy vergelyk jouself die heeltyd met iemand anders. En die gemors van hierdie vergelyking is, jy maak dit nooit nie. Jy's nooit goed genoeg nie. Terwyl God is die een wat sê, weet jy wat, ek is die God van verskille. Ek is die God wat elke mens anders maak en elke mens uniek maak. En daarom verwag God van my en van jou om ons andersheid en die verskille tussen mense, om dit te bewonder, om dit te omarm, om Ed Gangor se woord te gebruik, om dit te celebrate. Dit is hoekom jy gemaak is, om uniek te wees, om anders te wees as ander mense. Dawid is so 'n mooi voorbeeld hiervan in Psalm 139. As hy sê, "Ek wil U loof, want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vervul my met verwondering." En hierdie is nie hoogmoed nie. Hierdie is nie Dawid wat in die spieël kyk en verlief is op homself nie, glad nie. Dis 'n Dawid wat sy uniekheid en sy andersheid aanvaar. Here het vir my sekere persoonlikheid gegee, 'n baie spesifieke persoonlikheid. Het vir my sekere talente gegee, het vir my sekere gawes gegee, sekere sterkpunte, en dan is daar goedjies wat ek minder goed in is. En so funksioneer dit met elke mens. En daarom is die wêreld uiteindelik soos 'n legkaart. Daar's plek vir elke stukkie, maar dit beteken elke stukkie is anders en elke stukkie is verskillend. So kom ons embrace ons differences. Kom ons celebrate ons differences. Mag jy 'n heerlike, wonderlike, fantastiese dag en week hê.